Tenez. Tenez werk rarig. Jy kan maar word en jou deel van R100.000 wen saam met Tenez en Sanet. Vertel vir ons meer. Goeiemôre Sanet. Môre so aan. So wie het jy saamgebring hier aan jou linkerkant vandag? Dis eintlik ek self, nee. Ek rarig. Ek wil sê julle sien altyd die prentjie van my met hierdie klere en wat niemand weet nie, dit is ek toe ek 30 kg swaarder was voordat ek hier die nuwe Transform reeks van Tenez gebruik het. En ek kan self nie glo dit was ek nie. So ja, dit is hoe ek gelyk het toe ek 30 kg swaarder was. En so as jy vanoggend vir my luister en jy is oorgewig, staan op en vat jou lewe terug. Daar's absoluut geen rede hoekom jy vanoggend vir my moet luister en sukkel met jou gewig nie. Ja. Dit is regtig nooit te laat om maar te word nie. En as jy sukkel, vat nou jou foon en SMS Tenez na 38300, jy kan jou naam bysit, dan weet ons daarom wie jy is. Ja. Dit is regtig nooit te laat nie. Nou, redelike belangrike deel van die produk is die maaltydvervanger. Dit is nou al 13 jaar oud. Wat is die geheim daar agter? So aan Tenez se maaltydplaasvervanger het al die ensieme in wat spesifiek jou pankreas help om proteïene en koolhidrate te metaboliseer. Baie mense het voedselintoleransie. As jy babietjie was, was jy miskien allergies vir melk. En onthou, dit is ook die rede hoekom jy dan oorgewig is. Jou liggaam kan nie die kos wat jy eet metaboliseer nie. En dit maak dat jy dan op die einde van die dag vet word van die kos wat jy eet. So ook glutenprodukte. So dan kry jy irritable bowel syndroom, soos wat ons dit noem. Jy blaas op van brood en jy voel ongemaklik van kos. En dit is hoekom jy dan regtig ons maaltydplaasvervanger nodig het. En die maaltydplaasvervanger het 5 proteïene in, wat op verskillende tye in jou darmkanaal, as gevolg van die verskillende pH-vlakke, afbreek. En dit maak dan dat jy bloedsuikervlakke stabiel bly vir 5 ure. En daarom doen diabete baie, baie goed met die Tenez maaltydplaasvervanger. En dit maak die maaltydplaasvervanger baie uniek. En daarom kan allemaal Tenez se maaltydplaasvervanger gebruik, jonk en oud. So dis nie net 'n verslankingsproduk nie. Die hele gesin kan dit gebruik en dit kos maar net R475 vir 30 maaltydplaasvervangers. Sjoeg, dit is regtig alles in een. Wat is die terugvoer? Hoe gaan dit met julle verbruikers van Tenez? Ek is eintlik baie opgewonde. Ek het gister met Aubrey gepraat. Nou almal ken vir Aubrey. Hy het 67 kg met Tenez verloor 5 jaar terug. Nou ek wil net sê Aubrey is nou 7 jaar op Tenez en Aubrey is 'n volle 100 kg ligter. En dan het ook hierdie week met 'n man van Vanderbijl Park gepraat wat met die ekstreem pak 12 kg hierdie maand verloor het. So regtig, as jy oorgewig is, onthou Macho Man. Die Macho Man pak is hierdie week op 'n special vir R1000. Dit is nou vir 'n maand program en die mans wat sukkel met hulle gewig, julle kan regtig vir julle Macho Man bestel. SMS jou naam na 38300 en ons ekstreem pak. Dit is nou die alles in een program vir mense wat meer as 15 kg het om te verloor. Kos nou slegs R2500. So jy kry R500 afslag vandag. Die eerste 100 mense wat nou 'n SMS stuur, kwalifiseer vir daai R500 afslag. En dan het julle nog daai lekker spesiale aanbod wat jy ook nog kan in SMS en jou storie vertel en jou deel van R100.000 wen. Ja, ek wil vir julle sê Aubrey gaan sekerlik een van daai finaliste wees, so stuur gou-gou vir my jou naam na 38300 en kwalifiseer vir daai R500 afslag by Tenez. Baie dankie Sanet, die nuwe en die ouer, dit was lekker om met julle te gesels. Dis nie te laat om maar te word nie. SMS my nou jou naam na 38300 en word maar. Tenez, Tenez werk regtig.